Gammie, sê gou vir my, hoekom is jy as 'n verkeersinspekteur Calvina se celebrity? Ja, wonderlik, ek het 'n verskriklike lekker sterk passie vir my kultuur en daarom het almal my genoem of gedoop die singende spietkop van die Noord-Kaap. So ek is die singende spietkop van die Noord-Kaap en ek doen goeie musiek waarvan mense mal is. Nou maar hoe het dit begin? Ek het op 'n dag iewers gewerk in die pad en skielik het ek iemand afgetrek met so 14 wit onderbakkie en skielik toe ek ontdek toe is dit 'n wonderlike man met die naam van Dana. Hy het 'n TV-program of 'n reeks gedoen met Op Dana Pad. Wie? Dana Snyman. Hy het 'n TV-reeks gedoen met Op Pad met Dana. En hier besluit die man, hy sê jy is die perfekte man wat ek graag wil opneem. Maar hoekom? En hy neem my op omdat ek baie humoristies met hom was. Ek het hom kamersdag nog gevang met die spoedkamera en hom gesê, jy het verkeerd gedoen. Toe haal ek my gitaar uit in plaas van my boete te skryf, sing vir hom 'n lied. En hy was in die wolke oor dit gewees. Hy het gesê dis wat hy soek. Hy soek die oom van die ding. En skielik het hy vir my goeie paai opgemaak na sy program. Hy het daar verskillende programreekse na my gekom, gekontak en so het dit deurgegaan. So dit was 'n groot oomblik vir my. En jy help ook met die reel dansertjies. Ja, ek begelei die reel dansers. Ek is ook natuurlik die beste reel dans gitaarspeler in die Noord-Kaap, as ook die liedjie digter. Uitsa. Ja. En jy reel self? Ek reel self. Dit is in my bloed. Ek kom van 'n plaas af. So dit is iets wat ek definitief van die plaas af saamgebring het. Dit is iets wonderlik, ons kultuur wat ek lewendig hou. En doen jy dit nog as jy iemand aftrek, laat jy baie keer vir hom liewer 'n liedjie sing? Ja, versekerlik. Ek het oor die Easter so 'n geval gehad waar ek iemand wat nou bietjie mismoedig was, toe sing ek vir hom 'n lied en ek kon die vreugde in hierdie mense se lewens sien. Ek kan dit nie beskryf hoe wonderlik dit was nie. So, die werk as spietskop is lekker, is goed, maar is ook belangrik dat ons die mense met eerbied en respek behandel. Ek hoor jy het al 'n huwelik gered. Ek het 'n huwelik gered. Ek het 'n vrou gekry wat oor die stop gery het en sy het maar 'n bietjie mismoedig gelyk en toe sê ek vir haar ek gaan vir haar 'n boete gee. En in plaas van die boete, toe haal ek my gitaar uit die kattebak uit, toe speel ek vir haar 'n pragtige lied. En sy besluit op daai oomblik, sy draai net hier terug en sy gee haar huwelik nog 'n kans. So vir my was dit een van die beste dinge wat nog met my kan gebeur. Sy was eintlik op pad Kaap toe vir 'n Sy egskeiding. was op pad Kaap toe om die egskeidingspapiere te teken en daarom gee ek ook raad miskien vir die verkeersman. Ons moet maar versigtig wees om die pen uit te haal. Ons moet 70% mense opvoed en 30% as dit moet, moet ons dan nou die mense met die pen so 'n bietjie nader bykom. Maar is baie belangrik om ten alle tye hoflik en menslik op te tree. Gammie, jy moet eintlik al die verkeerslui in die land oplei. Ja, nee, die mense moet begin leer. Ons moet, as 'n man verkeerd gedoen, doen nie verkeerd, maar is belangrik, elke mens het die reg om menswaardig behandel te word. Dis waaroor dit gaan. Dankie.